Goeiemôre aan die elkeen van julle. Dit is so lekker om vanoggend net gou weer in te loer of jou hallo te sê. Maar ek wil heel eers vanoggend iets met jou deel wat so skreeusnaaks was. Gisteraand het my dogter hulle vriende oorgenooi. En ons het so lekker in eet aan die tafel. En toe ewe skielik, poeps, toes die krag af. Jy sal het die glo nie. Die load shedding van Suid-Afrika so ver gestrek tot in Switserland. Maar ek het my verkneukel. Ek het so lekker gelag van hierdie klomp. So rondskarrel om oral ligte te kry en kersen en alles wat die donkerte kon verdryf. En weet jy, ek het net weer besef. Een mens leer maar om by jou omstandighede aan te pas. Maar een ding wat ek ook besef is dat alles nie altyd is soos wat het lyk nie. Nou wat bedoel ek daarmee? Krijg gou 'n prentjie in jou kop van hoe jy dink dit hier in Switserland lyk. Nou meeste van ons prentjies sal lyk soos Heidi se wêreld. Dit is net groen gras oor die berge, Sound of Music, met die mooiste mere en sneeuw op die berge en al hierdie dinge. Prentjie mooi. Maar hoekom is die beelde wat ons in ons kop het van Switserland prentjie mooi? Want daardie prentjies wat in ons koppe is, is op 'n sekere dag geneem met die perfekte omstandighede. Die son het geskyn, dit was die regte seisoen gewees, alles was reg sodat die perfekte prentjie geneem kon word. En daardie perfekte prentjie is toe gebruik deur die mense wat die bemarking doen om dit aan ons te verkoop. Kyk net hoe mooi is Switserland. Kyk net hoe mooi is Venesië. Kyk net hoe mooi is Israel en alles. En dan kom ek en jy baie keer daar en sê ons, dis dan nou nie dieselfde mooi as wat ek gesien het nie. Dis heeltemal anders. Ek sal nooit vergeet die eerste keer toe ek in Venesië gekom het nie. Ek het op hierdie prentjie van die gondels en al die mooiste mooi. En toe daar kom, toe is dit vuil en dit stink. En ek dog by myself, is dit nou Venesië? En ek dink baie van julle dieselfde ervaring wel beleef. Maar soos wat ek begin dink het oor hierdie dinge, het ek besef die mooi is nog steeds daar. Al wat die mooi verander het, is al hierdie ander omstandighede. Die weer, die koue, die reën, verkeerde seisoen en al hierdie eksterne buitedinge het gemaak dat daardie mooi van die prentjie nie gesien kon word binne daardie omstandighede nie. Dit het my laat besef, as jy nou regtig by die mooi wil uitkom, dan moet jy 'n bietjie beplan. Jy moet bietjie wyer dink as net die plek van die mooi. Nou net om jou 'n idee te gee wat ek daarmee bedoel, toe ek nou beplan het om Winterlaken toe te gaan, toe ek gaan sit en ek het eers gekyk watter dag gaan die son skyn. Want die realiteit waarmee ek sit, is ek sit in die late herfsie so in Switserland. Dit is verskriklik mooi om die verskillende herfskleure te sien. Maar die ander realiteit is, dit is nou so aanloop tot die sneeuwseisoen en dit word gewoonlik vooraf gegaan deur 'n klomp reën wat val. So ek het gaan sit en kyk watter dag gaan die son skyn in Interlaken. En ek het ook besluit daai dag, ek moet dit die dag voor die tyd gaan, so dat ek daai hele dag wat die son gaan skyn in Interlaken kan wees. En weet jy, dit het perfek uitgewerk. Kyk net hierdie mooi wat ek kon vasvang vir jou.
En is dit nie maar dieselfde gesteld in die lewe nie? Ek sê altyd vir mense, mooi is oral, selfs op die slegste stikkende plekke in die lewe, is daar mooi. Die vraag is net, kan ons dit sien? Want jy sien, ons kyk word ook beïnvloed deur die reën in die kop, die wind, die koue, die seer van gister, allerhande klomp dinge wat ons kyk beïnvloed het, wat bepaal of ons die mooi gaan raak sien daar waar ons is. Maar dit gaan nie net oor raak sien, dit gaan ook om die mooi te kan waardeer. Om te kan sê, wauw Here, hier op die ashoop lê 'n lap op wat nog steeds pragtig is. Baie mense voel hulle is op die ashoop ook weggegooi, maar weet jy, God sê jy het waarde, jy's pragtig. Hier uit die mis groei hier 'n pragtige arendskap. Die mooi is daar, maar ek en jy moet vrykom van die dinge wat beïnvloed of ons die mooi gaan raak sien of. So wat jy en ek vandag moet onthou, die mooi is oral. Maar hoe meer ek die son skyn en al die positiewe dinge wat daardie mooi uitlig in my hart toelaat, hoe meer en makliker gaan my oë die mooi oral rondom my kan raak sien. Ek gaan later in die week weer vir jou gesels. Hé, mooi dag. Sien vir jou. Liefde groete hier uit Switserland. Shalom.